Hallo julle, dit is vir my so lekker om vandag weer een bykie met julle te kan gesels oor hierdie stuk uit die Bybel wat oom Rudolf ook vandag in die diens met ons deel. Dit kom uit Filippense 4 uit. Nou, ek is baie seker dat Filippense 4 vers 4 vir jou dalk bekend klink. Daar is een baie mooi kinderliedjie oor Filippense 4 vers 4 wat gaan oor wees bly in die Here, om bly te wees in die Here. En die stukkie wat oom Rudolf vandag doen is net die paar verse na dit van vers 6 af. Wat gaan oor moenie bang wees nie. Die vertaling wat ek vir julle hier wil lees, die Bybel vir alles sê, die Bybel vir almal sê, julle moenie bekommerd wees nie. Nou ek weet nie van jou nie, maar dit is nogal vir my moeilik om nie bekommerd te wees nie of om nie bang te wees nie. Baie keer is dit vir my 'n uitdaging. So om net te hoor, maar moenie bekommerd wees nie of moenie bang wees nie, is dalk partykeer vir ons nogal moeilik. Ons weet dat God in die Bybel 365 keer sê, ons moenie bang wees nie. So ek dink hy bedoel dit regtig as hy sê ons hoef nie te wees nie. Maar dit voel vir my partykeer of ons as mense nie heeltemal mooi weet hoe om dit reg te kry nie. En God is so goed vir ons, hy leer ons so mooi, hy leer van so mooi in sy Bybel wat het is wat ons moet doen, hoe kan ons het reg kry om nie bang of nie bekommerd te wees nie. Ek lees vir julle verder, vers 6 sê, julle moet nie bekommerd wees nie. Julle moet ernstig bid tot God, julle moet vir hom sê wat julle nodig het en julle moet vir hom dankie sê daarvoor. So die Here nooi ons uit, hy sê vandag vir jou, praat met hom. Sê vir hom alles wat jou pla, sê vir hom wat jy nodig het. Sê vir hom sommer net wat jy raak sien rondom om jou, gesels met hom die hele dag lang. Enige tyd, hy hoor jou altyd. Dit is vir my so wonderlik as ek my kinders by die skool aflaai om vir hulle te kan sê, mama los jou nou hier, ek kan nou nie meer saam met jou ingaan nie, maar Jesus is by jou, hy is altyd, altyd by jou. En jy kan altyd met hom praat. Dit is vir my wonderlik om dit te kan onthou. So vra vir hom wat dit is wat jy nodig het. Vertel vir hom alles wat in jou hart aangaan. Selfs dit wat jy voel jy nie vir iemand anders kan vertel nie, jy kan alles van dit vir hom sê. En dan sê die Bybel en sê vir hom ook dankie daarvoor. So oor die dankie deel, oor om dankbaar te wees, wil ek graag vir julle 'n uitdaging gee vir die week wat voorlê. En dalk is dit iets wat jy sommer saam met die res van jou gesin ook kan doen. Ek het nou sommer hier 'n bord by my, maar julle moet sommer 'n stuk papier daar by die huis vat. En aan die einde van die dag, julle kan dalk sommer nou, as julle klaar gekyk het, kan julle dit doen. Gaan dink aan alles waarvoor jy dankbaar is. So jy kan dalk sommer op groot bo aan gaan skryf, waarvoor sê jy dankie? Hierdie Bybelversie sê vir ons, as ons daarop fokus, as ons konsentreer daarop, op die goed waarvoor ons dankie kan sê, dan gaan die bekommernis en die bangheid sommer partykeer vanself weg. As ons al hoe meer en meer aan dit dink, so ons sê vir Here al hierdie goed wat in ons hart is, en dan sê ons ook, ons soek vir die goed waarvoor ons kan dankie sê. En as jy dalk op 'n dag baie bekommerd voel, dan is dit dalk moeiliker om die goed raak te sien waarvoor jy dankbaar is. So dis hoekom dit goed is om regtig daarvoor te soek en dit sommer te gaan neerskryf. So gaan skryf op die blaai, waarvoor is dit waarvoor jy kan dankie sê. So ek dink nou sommer, dit is regtig koud vandag hier waar ek nou sit. So die eerste ding waarvoor ek baie, baie dankbaar is, is die vuur wat daar binne brand, nee. So as jy nou al groot is, dan gaan skryf jy sommer neer wat het is waarvoor jy dankbaar is. As jy bietjie kleiner is, dan kan jy vra dat mama en papa jou help en dan kan jy sommer 'n prentjie teken. Ek hoop jy kan sien, dis 'n vuur wat ek daar geteken het. Ek is baie dankbaar vir die vuur wat daar binne brand, wat my lekker warm gaan hou. Gaan skryf neer waarvoor jy dankbaar. Die eerste ding wat by my nou opkom is, ek is baie, baie dankbaar vir my gesin. Ek is dankbaar vir die mense wat saam met my in die huis bly in lockdown en om my is en vir my lief is. So ek gaan teken die mense waarvoor ek lief is. Hierdie is oom Rudolf. Daar is hy. En ek is dankbaar vir
Elnai, my dogtertjie, en ek's dankbaar vir Ruben. Wie sy hare so staan, hy sê sy hare staan soos 'n loriesin. Dis waarvoor ek dankbaar is. Ek is dankbaar vir kos om te eet. Wat se kos dink jy aan? O, ek dink aan 'n lekker hamburger. Ek's baie dankbaar daarvoor. Ek is baie dankbaar vir 'n warm soetige bed om in te slaap. Okay. En dink aan enigiets anders wat jy aan kan dink waarvoor jy dankbaar is. Jou troeteldiere, vir liefde, vir mense wat vir jou omgee. Dink saam met mama en papa, waarvoor is jy dankbaar? Vir 'n werk, vir 'n inkomste, vir gesondheid dalk, veral in hierdie tyd. En maak nie saak hoe dit is om ons nie. Daar's altyd iets, daar's altyd iets waarvoor ons kan dankbaar wees. Want ek dink nou aan nog goed waarvoor ek baie dankbaar is, die meeste seker in my lewe, is dat ek Jesus mag ken, nee, dat hy my koning is. Ek teken 'n kruis, hoe? Dit gaan al hoe willerie. Ek is dankbaar vir sy genade en vir sy liefde. Ek is dankbaar dat hy my vergewe vir my sondes. Wat dit ook al is, gaan skryf soveel as moontlik daarvan neer. So in die week wat kom, probeer om een keer op 'n dag 'n blaai te vat en te gaan skryf wat is al die goed waarvoor jy dankbaar is. En dan kyk jy sommer wat doen dit aan jou hart? Wat doen dit aan jou bekommernis? As ons regtig begin fokus op die goed waarvoor ons kan dankbaar wees. Onthou, ons hoef nie bekommerd te wees nie. Bid die hele tyd met God, tot God. Vra vir hom wat dit is wat jou hart nodig het en sê vir hom dankie daarvoor. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag.